Tensy dit 'n brand is, dan word u gevra om doeteenvoudig voor u te gaan lê. Die kerkraad het 'n gebeurlikheidsplan. Ons hanteer ook die toegang tot die kerkgebou. Die kollekte onder die erediens is vir die diens van barmhartigheid. By die deure is dit vir die Oos-Vrystaatse bedieningsfonds en die bussies is versending. Die katekisasie is na afloop van die erediens en dan die jeugse braai is ook na afloop van die erediens. Volgende week vier ons die heilige nagmaal as die Here wil. U ouderling sal u kontak, as ook u diaken. Die vakante wyke sal ander diakens u kontak om die getalle te kry vir die ete na nagmaal volgende week. Maak asseblief seker dat u teen Woensdag geantwoord het, sodat ons die korrekte getalle het vir die ete na nagmaal, en ons wil u regtig vra om dit te probeer bywoon. Die Bybelstudies is Woensdag om 6:00 uit 1 Korintiërs hoofstuk 16. Dit gaan oor broederliefde, in die besonder waarin ek sal aandag gee. En dan die verhoudingsbybelstudie is Woensdag aand om 7:00 met die fokus op die ouderlinge vergadering is DV donderdag aand om 6:00 via Zoom. Ek sal dus nie klaar wees waarskynlik vir die volwasse kategese nie, maar ek sal vir die katekisante aandui. Miskien kan ons Dinsdag aand, as die Here wil, kyk of ons nie die volwasse kategese kan inwerk. Ons slaan ons oë op na die berge. Waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde geskape het. Genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus die getroue getuie, die eersgeborene uit die dode, en die owerste oor die konings van die aarde. Amen. Ons sing saam Psalm 113 vers 1 en vers 2. Heer van Gods knegte lof verblyd, van nou af tot in ewigheid, die naam en roem van God die Here, bring hom van waar die môre straal, tot waar die sonlig ons weer daal, die lof van prys en ere, die Heer wat in die hemel woon, wat bo die wêreld volke troon, is hoog met heerlikheid omgewe, ja, wie is hoog soos onze Heer, nogtans in hy genadig neer, op wie voor hom in kleinheid lewe. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge, en in een Here Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, voor al die eeue uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God gebore, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het ter wille van ons mense en ons saligheid uit die hemel neergedaal
En hy het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy gekruisig. Hy het gelei en is begrawe. Op die 3de dag het hy volgens die skrifte opgestaan en hy het na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige, algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Ons luister nou na die wet van die Here met die bedoeling om ons dan ook voor die Here neer te buig. Deuteronomium 5 vers 6. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hier onder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egipte 'n slaaf was en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. En daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder soos die Here jou God jou beveel het, dan sal jy 'n lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie, jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie, jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie, of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons sing saam Psalm 51 vers 1 en 2, daarna gaan ek hier voor in die gebed. Ontferm o God, ontferm u tog oor my. Ons lei die bron van u barmhartighede, wis uit die smet wat kleef van al my lede, en maak my siel van sonde skuld weer vry, was my geheel tot my behoudenis, was weg toch eer die skandvlek van die sonde,
daad wat my altyd voor oë is. O, voel ek nou die brandpyn van my wonde. Heer wat my deur skou geheel en al is van my hevel, dat die hoogste weter, het die kwaad gesien, dus niemand beter. Wat my kan vonnis in my droewe vol, teen het ek my sonde daad begaan. Ja, voor die oog deur swaar misdryf gesondig, dus sal die woord regverdig bly bestaan, en rein die vonnis oor my afgekondig. Kom ons bid saam. Vader, U wat in die hemel is, aanbid ons. Ons wil met U praat vanuit ons harte. Baie dankie dat U vir hierdie gemeente baie goed is. Daar gebeur baie in hierdie gemeente. Ons is 'n aktiewe en 'n lewende kerk. Ons sê nie daarmee dat daar nie ook, soos wat U weet, foute by ons is nie. Ons bid dat U aan ons oop oë sal gee, sodat ons elkeen kan kyk na onsself en kan sien waar ons moet omdraai, en sodat ons kan weet waar ons vrug nog moet dra in ons lewe. Ons vra ook dat U van ons 'n bindende Bybelstudie gemeente sal maak. 'n Gemeente wat U woord lees en U woord verslind en voortdurend met U woord besig is. Ons vra ook dat U deur die Gees in ons harte 'n begeerte sal wek om met U te praat die hele dag deur. Ons wil ook vir U vra dat U deur U woord ons nou sal aanspreek, dat ons U woord kan hoor en dat dit ons lewe sal verander. Dink in die besonder in hierdie tyd aan ons boere wat baie vassit in die lande waar hulle probeer om die oes in te bring. Ons bid Here dat U vir hulle moed en krag sal gee om met deursettingsvermoë voort te gaan met die belangrike werk. Ook dit is in U diens. Ons bid dat U ons dan nou sal seën, bewaar ons ook hier waar ons by mekaar is om U te aanbid, en ons vra dit van U in die naam van U Seun, ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefde broer en suster, ek lees vir ons uit die woord van die Here. Terwille van die vloei lees ek alles op een slag, alhoewel daar 2 preke is. Maleagi hoofstuk 4, en lees ek die hoofstuk vanaf vers 1, ek gebruik die 53 vertaling, want kyk, die dag kom en dit brand soos 'n oond, dan sal al die vermeteles en almal wat goddeloosheid bedrywe 'n stoppel wees, en die dag wat kom sal hulle aan die brand steek, sê die Here van die leerskare, sodat dit vir hulle geen wortel of tak sal oorlaat nie. Maar vir julle wat my naam vrees, sal die son van geregtigheid opgaan, en daar sal genesing onder sy vleuels wees, en julle sal uittrek en huppel soos kalwers uit die stal, en julle sal die goddelose vertrap, want hulle sal so stof wees onder julle voetsole op die dag wat ek skep, sê die Here van die leerskare. Kyk nou na die volgende verse tot aan die einde. Dink aan die wet van Moses my knegt, wat ek hom beveel het op Horeb vir die hele Israel, insettinge en verordeninge. Kyk, ek stuur julle die profeet Elia,
voordat die groot en vreeslike dag van die Here aanbreek. En hy sal die hart van die vaders terugbring tot die kinders en die hart van die kinders tot hulle vaders, sodat ek nie hoef te kom en die land met die banvloek te tref nie. Dis natuurlik 'n verwysing na ook Johannes die Doper, nê. Dan lees ons juis van Johannes die Doper in Lukas hoofstuk 3, 'n groot gedeelte van sy prediking. Wat was sy prediking? En in die 5de jaar van die regering van keiser Tiberius, toe Pontius Pilatus gouverneur was van Judea en Herodes viervors van Galilea en Filippus sy broer viervors van Iturea en die land Trachonitis en Lysanias viervors van Abilene. Tydens die hoë priesterskap van Annas en Kajafas, die woord van God gekom tot Johannes, die seun van Sagaria in die woestyn. En hy het gekom in die hele omtrek van die Jordaan en die doop van bekering tot vergifnis van sondes verkondig. Soos geskrywe is in die boek van die woorde van Jesaja die profeet, waar hy sê, die stem van een wat roep in die woestyn, berei die weg van die Here, maak sy paaie reguit. Elke dal moet opgevul word en elke berg en heuwel wegsak, en die krompaaie sal 'n reguit pad word en die skurwe plekke gelyk wee. En alle vlees sal die heil van God sien. Toe sê hy vir die skare wat uitgegaan het om deur hom gedoop te word, adder geslag, wie het julle aangewys om te vlug vir die toorn wat aankom is? Dra dan vrugte wat by die bekering pas, en moenie by julle self begin sê, ons het Abraham as vader nie, want ek sê vir julle dat God mag het om uit hierdie klippe kinders vir Abraham te verwek. Maar die byl lê ook al teen die wortel van die bome, elke boom dan wat geen goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. En die skare het hom gevra en gesê, wat moet ons dan doen? Die skare is een van 3 wat dieselfde vraag vra. Let daarop. En hy antwoord en sê vir hulle, wie 2 kledingstukke het, moet meedeel aan hom wat nie het nie, en wie voedsel het, moet dieselfde doen. Die tollenaars, is nommer 2, het ook gekom om gedoop te word en vir hom gesê, meester, wat moet ons doen? En hy antwoord hulle, moenie meer invorder as wat julle voorgeskrywe is nie. En dan derdens die soldate. En die soldate het hom ook gevra en gesê, en ons, wat moet ons doen? En hy sê vir hulle, julle moet niemand geweld aandoen of iets afpers nie, en wees tevrede met julle soldij. Tot sover uit die woord van die Here. Dan ook 2 Korintiërs hoofstuk 7, hier verwys Paulus na sy sogenaamde tranebrief. Daar is nou verskeie opinies. Is dit ingesluit by die briewe wat ons het? Is dit 'n aparte brief wat ons nie het nie? Maar Paulus maak melding van die effek van sy tranebrief, hoe dat dit hierdie gemeente geplaas het op die pad van bekering. Vers 8. Want, al het ek julle ook deur die brief bedroef gemaak, is ek nie jammer nie, al was ek ook jammer, want ek sien dat daardie brief, al was dit vir 'n kort tydjie, julle bedroef gemaak het. Nou is ek bly, nie omdat julle bedroef was nie, maar omdat julle bedroef was tot bekering. Want julle was bedroef volgens die wil van God, sodat julle deur ons in niks skade gelei het nie. Want die droefheid volgens die wil van God werk 'n beroulike bekering tot redding, maar die droefheid van die wêreld werk die dood. Hy onderskei hier 2 goed. Kan jy dit sien? Hy praat van 2 tipes droefheid oor sonde. Hy sê, daar is die droefheid wat volgens die wil van God is. Dit is dan bekering tot die lewe, en dan is daar 'n droefheid tot die wêreld, en dit is tot die dood. Want kyk, juist dit, dat julle bedroef geword het volgens die wil van God, wat 'n groot ywer het dit nie in julle gewerk. Ja, verantwoording, verontwaardiging, vrees, verlange, ywer, bestraffing, en alles het julle bewys dat julle in die saak rein is. Ons teks, broer en suster, is Sondag 33 van die Heidelbergse Katekismus.
Uit hoeveel dele bestaan die ware bekering van die mens? Uit 2 dele, die afsterwing van die ou mens en die opstanding van die nuwe mens. Ek sê dadelik vir u, en u moet my mooi hoor, hier gaan dit oor daaglikse bekering. Hier is nie sprake van wortelbekering of wedergeboorte nie. Wortelbekering en wedergeboorte is 'n eenmalige gebeure. Hierdie is daaglikse bekering, dis die proses van heiligmaking. Wat is die opstanding van die nuwe mens? Dit is 'n hartlike vreugde in God deur Christus en 'n lus en 'n liefde om volgens die wil van God in alle goeie werke te lewe. Wat is goeie werke? Slegs die wat uit 'n ware geloof volgens die wet van God tot sy eer gedoen word en nie die wat op ons goeddinke of op oorgelewerde gebruike van mense gegrond is nie. Ekskuus, ek het een oorgeslaan. Wat is die afsterwing van die ou mens? En dit is natuurlik 'n hartlike berou daaroor dat ons God deur ons sondes vertoren het en daarom hoe langer hoe meer die sonde haat en daarvan wegvlug. En dan wat is die opstanding van die nuwe mens? En dit is dan die hartlike vreugde in God. Dit is 'n vreemde tema. Op Golgotha het ek my bekeer. En ek het dadelik gedink ek met die ou wat dit waarskynlik gesê het, na alle aanduidings was dit Herman Friedrich Koolbrugge wat dit gesê het. Hy het dit nie geskryf nie. Maar dit is vreemd. Dis vir ons as gereformeerdes nogal vreemd. Op Golgotha, die deel wat vir ons vreemd is het ek my bekeer. En 'n mens kan maklik dink dat jy wonder 'n bietjie oor Koolbrugge en u moet asseblief nie oor hom wonder nie. Nou Koolbrugge, broer en suster, was eintlik 'n baie onbekende persoon. En die meeste gereformeerdes weet nie van hom nie. Ek dink die meeste gereformeerde dominees het dalk al 1 of 2 keer sy naam gehoor, maar het nog nooit Koolbrugge self gelees nie. Nou Koolbrugge het eintlik dis 'n baie gewone algemene lewe gehad. So gewoon wil ek sê soos jou en my lewe. En 'n mens kan met Koolbrugge identifiseer. Hy het in die begin 1800s in Amsterdam gelewe. Ek kan hier nou allerlei dinge van sy lewe vertel wat nie nou hier nodig is nie. Maar met ander woorde, dit is die tyd net nadat die Franse revolusie in Europa plaasgevind het. En daardie revolusie het die wêreld onderstebo gekeer. Daar het 'n liberale gees oor Europa gespoel, gebaseer op die beginsels van vryheid, gelykheid en broederskap. Dis hoekom jy vandag nog in Suid-Afrika sukkel met dieselfde dinge, nê? Dit is presies dieselfde gees van vandag, wat waai deur die gange van die Uniegebou, byvoorbeeld, en die parlement. Selfde ding. Vryheid, gelykheid en broederskap. So 'n jong Friedrich Koolbrugge gaan universiteit toe. En daar kom hy ook onder die invloed van die Franse revolusie en hy begin ook spot met die ou gereformeerde gedagtes wat hy gedink het nou regtig uit die oude dosis. Hy het lekker gespot daarmee, hy het saam met sy vriende lekker gelag daaroor, tot op 'n punt dat God in Friedrich Koolbrugge sy lewe ingegryp het. En hy skryf die volgende daaroor. Hy skryf: "Dit het die almagtige God behaag om my kragtig en onweerstaanbaar deur sy Heilige Gees na hom te trek en sy seun in my te openbaar." Hy sê God het my tot stilstand gebring en God het my na hom toe getrek. Op Golgotha het ek my bekeer. Wat hy eintlik bedoel om te sê, is deur die prediking is ek daar aan die voete van die kruis van Jesus Christus gestel op Golgotha, en dit was vir my 'n absoluut oorweldigende gebeurtenis in my lewe. Daar hang God en mens aan die kruis, en daar staan ek, Friedrich Koolbrugge, vry en lewend, en ek kan met my lewe aangaan. En so het menige sendeling en baie predikante, soos ook in hierdie kerkgebou, hopelik het ek dit ook vir u gedoen, u gebring tot by die voete van die kruis op Golgotha.
En wat het daar met u gebeur? Kan 'n mens dit alles inneem? En wat Koelbrugge eintlik sê is, hy sê, dit was nie ek nie. Ek staan net daar, deur God daarna toe gebring, daarheen gelei. En ek is oorweldig deur dit wat ek hier aanskou. En ek weet, my lewe sal nooit weer dieselfde wees nie. Hy beskryf dit so, as u gedink het, dat hy is 'n metodis, hy was nie. Hy was nie. Hy sê die volgende, luister mooi wat herhaal hy, oor en oor. Krag het ek nie om myself te red nie. Ek het geen krag in myself gevind om God se gebooie te gehoorsaam nie. Dit maak nie saak hoeveel ek probeer het om dit te bereik nie. Ek het geen krag in myself gevind om myself na God te draai nie. Geen krag om 'n enkele uitroep uit te spreek nie. Geen krag om te breek met een enkele klein sonde, swak soos in die web van 'n spinnekop, swak soos 'n garingdraadjie wat vergaan. Geen krag om die wêreld en sy vernederende verleiding te weerstaan nie. En daar waar ek sonder krag was, het ek ervaar dat die Here die krag van sy volk is. Ek was nog nooit sterk nie behalwe in die Here. Ek is bly dat ek nog nooit was nie, maar ek vind eerder my vrede nie in eie krag nie, sou Friedrich Koelbrugge gesê het. Dis tog wat hy sê. Ons ontvang die verlossing van die kruis. God maak dit oop. Slaan jou oë nou op en sien God en mens aan die kruis. Hy doen net op Golgotha. En die goeie God in ons begin het daar op Golgotha, hy maak dit klaar. Wanneer ek en jy met die daaglikse lewe moet aangaan en ons van Golgotha al weg beginne loop elke dag, dan maak God die werk wat hy daar op Golgotha aan ons begin het, maak hy klaar. Duplex gratia. Weet jy wat beteken dit? Duplex is dubbel of regverdiging en heiligmaking. Albei die werk van die eers nie 'n Afrikaanse kerk gesê word nie. Duplex gratia. Regverdigmaking en heiligmaking, die werk van die man aan die kruis. Ook jou heiligmaking, dit wat jy daarna doen as jy van Golgotha al wegstap, is die werk van die man aan die kruis se gees. Dit wat jy doen is die goeie werke wat die man aan die kruis vir jou verdien het. Nie joune nie. Ek het nie die krag aan my nie, soos 'n insek in die web van 'n spinnekop, soos 'n swak garingdraadjie, ek het nie die krag in my nie. Dis die krag en die mag van God in my. Bekering is waaroor dit gaan in Sondag 33, spesifiek daaglikse bekering. Jy weet, mense gooi die woord bekering links en regs rond. Predikers, dominees, kollegas. Dan vra ek veral altyd, van watter bekering praat jy? Is daar nie net een bekering nie? Nee, daar is nie net een bekering nie. Daar is wortelbekering en daar is daaglikse bekering. Onderskei die twee. Sondag 33 oor daaglikse bekering. Daar die tweede deel van die duplex gratia, die heiligmaking, wat moet plaasvind in my lewe. In die water.
Ek het die beeld by iemand anders te gekry en gehoor en dis vir my 'n baie treffende beeld. As jy 'n seekoei in die wildtuin en die water sien, dan sien jy net 2 oortjies baie keer en baie keer die 2 neusgate, maar jy sien baie min van 'n seekoei. En as daai seekoei uit die water uitkom, skrik jy jou byna dood. Oor hoe groot is daai seekoei. Nou weet ek nou, ek gebruik net 'n beeld, is daar 'n groot seekoei en jy sien hom nie. Nou moet jy 'n ander belydenisskrif gaan lees. En ek sluit direk aan by daar is geen krag in my nie van Friedrich Kohlbrugge, waar hy gesê het daar's geen krag in my nie. Ek praat van die Dordtse leerreëls. Daar kry jy die groter deel van die storie wat net 'n paar woorde is aan die einde. En hoofstuk 3 en 4, paragraaf 11 en 12 klink omtrent soos wat Friedrich Kohlbrugge gesê het oor sy eie bekering. Hy sê, luister mooi, want dit staan nie daar in Sondag 33 nie. Wanneer God sy welbehae in die uitverkorene tot uitvoering bring en die ware bekering in hulle werk, laat hy die evangelie nie net uiterlik aan hulle verkondig nie. Luister hoeveel keer is dit God. Hy verlig ook nie net hulle verstand kragtig deur die Heilige Gees om die dinge van die Gees van God reg te verstaan en te onderskei nie, maar deur die kragtige werking van dieselfde Gees wat die wedergeboorte skenk, dring hy ook deur tot in die binneste dele van die mens. Open hy die geslote hart, versag hy wat hard is en besny hy wat onbesnede is. In die wil stort hy nuwe eienskappe en maak die wil wat dood was lewend, wat sleg was goed, wat onwillig was gewillig en wat ongehoorsaam was gehoorsaam. Hy beweeg en versterk die wil sodat dit soos 'n goeie boom vrugte van goeie vrugte kan dra. Dra dit nog nie. Nog net God die hele tyd. Nog net God die hele tyd. Dis vir my oorweldigend. Ek het nog nie 12 vir jou gelees. Ek lees nie graag nie, want u luister so sleg as ek lees. U skakel af as ek lees. Maar ek gaan vir jou 12 nou lees. Luister mooi. Dit is die wedergeboorte. Die nuwe skepping, die opwekking uit die dood en die lewendmaking waarvan die skrif so heerlik spreek, wat God sonder ons in ons werk. Dit alles word glad nie deur die uiterlike prediking alleen, deur morele oorreding of op soortgelyke wyse in ons gewerk nie, sodat na die voltooiing van God se werk die mens die mag sou hê om weer gebore te word, om bekeer te word nie. Dit is 'n volkome bonatuurlike, baie kragtige en tegelyk baie aangename, wonderlike, verborge en onbeskryflike daad van God. Volgens die getuienis van die skrif wat deur hom, die outeur van hierdie werking geïnspireer is dit deur sy krag wat nie minder of geringer is as die skepping of as die opwekking van die dooies nie. Die gevolg is dat almal in wie se harte God op hierdie wonderbaarlike wyse werk, sekerlik onfeilbaar en kragdadig weergebore word en daadwerklik glo, dan word die wil wat nou vernuwe is, nie alleen deur God gedryf en beweeg nie, maar omdat dit deur God gedryf word, werk dit ook self. En nou kom die stukkie van hier kom Sondag 33 van ons belydenis aan. Daarom word ook tereg gesê dat die mens deur die genade wat hy ontvang, glo en hom bekeer. Wat het jy geleer? Dis duidelik dat God dit doen. Dis baie duidelik dat God my bekeer. Baie duidelik. Hy maak dit moontlik dat ek kan glo en dat daar 'n daaglikse bekering in my lewe kan wees. Dit is eers regverdigmaking en dan heiligmaking in die duplex gratia. En jy moet daai orde reghou en die hele tyd heen en weer beweeg. Ek kan dit weer vir u noem, ek kan dit vir u opsom en ek het dit eintlik hier in my preek opgesom, wat God alles doen, maar dis oorweldigend. So jy sien eintlik
so min van wat God doen, as jy Sondag 33 lees. Jy moet eintlik die Dordtse leerreëls, hoofstuk 3 en 4 ook gaan lees. Dan kry jy die geheelbeeld, en dit is groot. Reusagtig groot. En dis waar die moeilikheid vandag inkom. Want mense gooi die woord bekering maklik rond, en dan begin hulle dink, dis iets wat mense doen. Want hulle het nie naaste by die geheel prentjie nie. Dit wat ons dus hier het, broer en suster, is 'n godswonder, en dis niks minder as dit nie. God wat in ons wedergeboorte werk. Ek en jy, wat doen ons daar aan die voete van die kruis op Golgotha? Ons staan net daar. Hoe het ons daar gekom? God het ons gaan haal deur, in my geval, my ouers. Hy het my gaan haal deur my ouers, en my ouers het my daagliks getrou soontoe gevat, en ek het daar saam met hulle gestaan, stom geslaan en oorweldig. Stom geslaan en oorweldig, nie eens 'n woord gesê nie, en ek het van daar saam met hulle weer verder gegaan en met die lewe aangegaan. Ons het niks daar gedoen nie. Ons kon nie. En God het ons verder geneem en verder gehelp op hierdie pad. Op Golgotha het hy my bekeer. Bekering, veral in die Ou Testament, moet u weet, en ek kan vir u die voorbeeld noem, ek kan vir u baie voorbeelde noem van wat die woord bekering in die Ou Testament beteken. Johannes gebruik dit onder andere ook in sy prediking, u sal dit hoor. Beteken doeteenvoudig omdraai. Jy kyk hierdie kant toe, en nou draai jy om en jy kyk soontoe. Jy kyk na die sonde, jy kyk na die duiwel, en jy draai om, en nou kyk jy na God, en jy kyk na die lewe. Dis wat die woord omdraai beteken. Dis tog duidelik. Dis wat die woord bekering in die Ou Testament beteken. Nou die twee Griekse woorde, metanoia en epistrofe, beteken presies dieselfde. Jy draai om. Paulus sê dit ook in sy prediking voor koning Agrippa in Handelinge 26, sê hy, om hulle oë te open, dat hulle hul van die duisternis tot die lig kan bekeer, kan omdraai, en van die mag van die Satan tot God, sodat hulle deur die geloof in God vergifnis van sondes en 'n erfdeel onder die heiliges kan ontvang. Vers 16 tot 18 van Handelinge 26. 180 grade. Dit is wat die woord bekering beteken. Daaglikse bekering beteken. 180 grade. Die mense stroom na Johannes die Doper toe. Hulle hou van sy prediking. Ek het dit eintlik nie heeltemal korrek gelees nie. Ek moes gesê het, addergeslag. Vooraanstaande mense, mooi aangetrek, skrifgeleerdes, mense wat die Bybel ken, hoogste van die teoloë, grootste kenners van die Bybel, addergeslag. Addergeslag. Hoekom sê hy so vir hulle? Wie het julle wys gemaak om te vlug vir die toren wat aan die kom is? Hy sê, julle weet die veld is aan die brand en julle wil uit die veld uitkom. En 'n slang wat uit die veld uitseil, bly 'n slang. Hy sê, dis al hoekom julle gekom het om gedoop te word, maar julle wil slange bly. Julle wil nie 180 grade omdraai nie. Julle wil nie werklik tot bekering kom nie. Julle wil doen wat Paulus so mooi onderskei vir die Korintiërs. Julle wil nie aan God se wil gehoorsaam wees nie. Julle trane is nie trane in God nie. Julle trane is 'n gevolg van, ek is jammer dat ek so seer kry. Dit is nie vir my lekker om so seer te kry nie. Nou huil ek daaroor. En ek is hartseer daaroor. Maar daar is geen werklike berou nie. Ek is nie van plan om enigstens om te draai nie. Jy kan met daardie gesindheid opgestaan het en vanoggend kerk toe gekom het. Net dood eenvoudig om na 'n lekker boodskap te kom luister. Miskien is dit nou nie meer so lekker nie.
want dis redelik reguit en op die man af. Het jy gedink jy staan net daar by die voete van die kruis saam met Koolbrugge? En jy kan van hierdie God en man wat aan die kruis hang wegloop, net wegloop en niks gaan in jou lewe verander en hy gaan nie agterkom en niks gaan verder gebeur nie. Jy het 'n fout gemaak. Jy het 'n baie groot fout gemaak. Weet jy wie is hy aan die kruis? Hy is ook die heilige God wat aan die einde sal oordeel, wat die boeke gaan open, ook die boek van die lewe. Jy kan nie net maak asof jy berou het nie. Jy kan nie net bekering speel voor hom nie. Hy het heilige oë wat vlam van vuur. Baie Afrikaanse kerke, broer en suster, en ek sal dit net in die tweede preek ook vir u sê, 'n mens wonder hoekom groei die Afrikaanse kerke nie meer nie. Kyk, die mense is siek en sat gebekeer, hoor. Hulle dominees bekeer vir hulle Sondag na Sondag en as hulle by die openbare skool kom, dan doen hulle presies dieselfde. Maar die mense weet eintlik nie wat moet hulle daarna doen nie. Want u sien, die duplex gratia is van mekaar geskei. Dit gaan nou net oor bekering. En bekering is jou besluit. In weerwil van wat die belydenisskrifte sê, in weerwil van wat iemand soos Friedrich Koolbrugge gesê het, op grond van die skrif. Dis broer en suster, waar staan ek en jy? Hoe lyk ons lewe? Wie is in die middel van ons lewe? Is ons lewe heilig? Eet ons maar soos wat ander mense eet. Drink ons maar soos wat ander mense drink. Kyk ons maar na dieselfde programme op Netflix en op DStv as wat ander mense nakyk. Lag ons vir dieselfde grappies, stuur ons dieselfde ou goedjies aan, koester ons ook nog wraak en haat, geniet ons ook daar die aksieflieks wat almal gebaseer is op, en jy het 'n fout gemaak om met my moeilikheid te soek. Is dit Christelik? Is ons baie anderste as die res van die wêreld? Is ons nog bewus van die grootsheid van God se werk in ons, waar ons staan aan die voete van die kruis? Of het ons maar soos almal geword? Op Golgotha, broer en suster, wil ek vir u sê, het ek my bekeer. Amen. Kom ons sing saam. Psalm 66, vers 6 en 7. Ek sal verlos uit doodsgevare, nou dat ek weer kan asemhaal. My offers bring op die altare, en my geloftes u betaal. Ek sal laat opgaan in die vlamme, die vetste vee uit veld en wei. Ek sal by rookwerk van die ramme, ook beeste en bokke toeberei. Kom luister toe, o Godsgesinde, kom almal wat die Here vrees. Ek sal vertel aan al sy vriende, wat hy gedoen het aan my gees. Ek het geroep, God het geluister, toe alles nag was om my heen, en voor die lig skyn deur die duister, was God my Lord.
of net hy alleen. Broer en suster, verstaan nie, hoekom het ek vertel van Friedrich Kohlbrugge? Ek hoop u onthou van Herman Kohlbrugge, ek gebruik baie keer nou sy tweede naam ook. Die groot ding is, hy sê hierdie twee goed, presies soos wat die apostel Petrus gesê het verlede week. Regverdigmaking en heiligmaking hoort by mekaar. Moenie hulle losmaak van mekaar nie. As jy vir mense sê, jy moet glo en jy bekeer, en jy los hulle daar, het jy vir hulle minder as 50% vertel van wat hulle moet weet. Die ander 50% is hulle nie vertel nie. En dan kom mense baie maklik by die punt dat jy begin agterkom as jy vir hulle vra, is jy gered? Dan sê hulle ja. As jy vir hulle verder vra, nou as jy sê, jy is gered, hoekom sê jy is gered? As hy sê, ek glo in Jesus, ja. Ek sê en wat? Hoe weet jy glo in Jesus? Dan sal hy sê, man, ek probeer goed lewe, want ek wil in die hemel kom. Hoekom probeer jy dan goed lewe om in die hemel te kom? Is dit reg? Ja, dis reg, natuurlik. Almal moet goed lewe om in die hemel te kom. Nee, jammer, is nie so nie. Jy is besig om by Christus se volmaakte werk by te las. Jy is besig om daar op Golgotha begin jy teen die kruis op te klim. Regtig? Kan jy daar in God se plek aan die kruis gaan hang? Jy kan nie. Asseblief, moenie. Want al wat aan jou vertel word, al wat aan jou verkondig word, is jy moet glo. Die res is nie aan jou vertel nie. Dit is die probleem wat Friedrich Kohlbrugge 200 jaar gehad het met die predikers in die kerk in Holland. Hy's hier. Hy's lewend in Suid-Afrika. Jy het 'n generasie van kerke vol mense wat so dink. Kry daar in Johannesburg gister op pad uit, en ek lees nie graag bufferplakkers nie, maar hierdie een vang my oog. Jesus is my liefling. Dis soetsappig. Dis metodisties. Ek sal dit nooit op my kar plak nie, want ek sal Jesus nooit nommer 2 in my lewe maak nie. Daar sit my liefling. Dis my vrou. Bokant my vrou is daar net een. Dis my God, Jesus. Sy is my liefling. God is my God. En daar's 'n verskil. Ek weet nie waar hulle aan die idee gekom van Jesus is my liefling nie. Dit klink seker vir baie mense vandag reg. Ek sê vir u, daar is iets ingrypend daarmee verkeerd. Dit is presies dit wat Friedrich Kohlbrugge gekrap het 200 jaar gelede in Holland. Daardie Afrikaanse kerke wat net hierdie boodskap verkondig van bekeer jou tot Jesus. Hoekom groei hulle nie, broer en suster? Ek sal u vertel, want die mense wat die boodskap hoor, weet nie wat om te gaan doen nie. En dan naderhand raak hulle moedeloos en hulle gee op en hulle lewe lyk net soos die res van die wêreld en die mense sê, maak nie saak wat daai dominee verkondig nie, daai mense en daai gemeente lewe so vrotsig, ek sien nie kans om soontoe te gaan nie. Dit oortuig my nie, ek dink nie die boodskap wat hulle self hoor glo hulle nie. Dis die probleem. As jy regtig op Golgotha kom, broer en suster, ek weet nie, dis maar hoe my kop werk, so verskoon my maar. Kyk, of ek werk toe gaan, of ek baie keer kantoor toe gaan, daar in Johannesburg, want ek moet baie keer kantoor toe gaan, as luiheid my oorval, dan gaan ek kantoor toe. Of ek kantoor toe gaan, of ek huis toe gaan, of jy skool toe gaan, elke dag, dan stap jy, draai jy af met die paadjie Golgotha toe. As jy by Golgotha kom, dan voel dit altyd vir my, ek sien vir Kohlbrugge eerste daar. En dan sien ek vir Calvin daar. Dis nou maar hoe my kop werk. Ek sien vir Johannes die Doper daar. Ons is almal daar. Wat doen ons daar? Ek het vir julle gesê, ons staan nie daar. Ons is oorweldig oor die grootheid van God se genade in ons lewe.
Dis dieselfde wyse waarop hy hulle bekeer het, bekeer hy my. As dit sleg gaan die dag, as dit nie met my goed gaan nie, dan wil ek vir u sê, dan gaan ek en ek draai af en ek gaan sommer reguit Golgotha toe. En ek gaan probeer daar weer vrede te kry. Met wat besig is om in my lewe te gebeur. En soms staan ek daar net met trane in my oë. Totaal oorweldig. Jan, wil jy nie hierdie ligte net gaan afstel? Totaal oorweldig. Aan die ander kant, as ek daar loop, wil ek vir u sê, loop ek daar met 'n glimlag. Dit is wat dit beteken om by die voet van die kruis te gaan staan. En ja, soms broer en suster, as ek so daar tussen die grootes ook staan, op Golgotha, en ek moet weer daar loop, dan dink ek, maar nou moet daar iets in my lewe gebeur, iets sigbaar. En dit is waar Johannes vir my inkom. Die mense kom na Johannes toe en hulle vra vir hom, wat moet ons doen? Maar eintlik staan daar in die Grieks, daar staan, wat moet ons dra? Wat 'n vrug moet daar in ons lewe wees? En daar's 3 groepe wat dit vir hom vra. Daar is die skare, die tollenaars en die soldate. En almal vra presies dieselfde vraag. Hulle hoor die preek van bekering en dan sê hulle, aha, dit beteken, jy het ons gebring tot voor die kruis, nou moet ons iets dra. En hy sê vir die skare, as jy kos en klere oor het, deel dit. Gaan luister na die Bybelstudie. Moenie soos party mense wees daar in die stad, as hulle met die grandmotor so die draai vang by die robot, dan laat val hulle so die geld binne in die hoed. Nee, jy is nie besig om kos en klere te gee vir die armes nie. Jy is besig om dit te gee vir druggies. Ek sê dit vir jou reguit. Jy het nog nie gaan stil staan en mense gehelp nie. Doen dit nie so nie. Gaan na die kerk toe, gee dit vir die diakonie, dat dit uitkom by die plek waar dit moet uitkom. Tollenaars, moenie meer belasting invorder nie. Soldate, moenie afpers nie, wees tevrede met wat jy kry. Dra iets, dra 'n vrug. Werk aan jou verhoudings. Al daardie dinge wat hy eintlik hier sê, is, hy sê, bou verhoudings, werk aan jou verhoudings, en dit is wat Johannes die Doper kom doen het. Jy kan maar gaan hoor wat sê Maleagi. En wat is uiteindelik deur Gabriël gesê vir sy pa Sagaria? Onthou julle wat het Petrus gesê, daar by die tafel, waar hulle die parels omdop. Dit is 2 Petrus hoofstuk 1 vanaf vers 7. Die parels wat Jesus Christus daar aan die kruis op Golgotha vir ons verdien. En hy sê, maak vir jou 'n string en hang dit om. Dan deel van daardie string van deugde is broederliefde en naaste liefde. Maar daar's meer. Daar's onder andere selfbeheersing. Wat het jy aan? Wat het jy aan? Volgende week se dankseggingsspreek, broer en suster, gaan net gaan oor jou werk. Jou doodgewone werk. Of jy werk met 'n overall, en of jy werk in 'n netjiese langbroek en 'n hemp, dit gaan net dood eenvoudig gaan oor jou werk. En daar by die werk, jy kom nou net van die kruis af, of jy is juis kruis toe, omdat jou werkgewer so onregverdig is. Die grense het alweer geskuif. Jy's teleurgesteld en jy's moedeloos en jy's hartseer, vals beskuldig, raak gery, raak getrap. Gaan jy swakker werk doen? Gaan jy harder werk? Gaan jy steel van jou werkgewer, omdat jy voel hulle steel van jou? Jesus is aan die kruis, broer en suster, sodat ek en jy moet eerlik wees in ons werk, hard moet werk, ten spyte daarvan, dat ons mishandel word en gestamp word in hierdie wêreld. As jy gehoorsaam by die skool, of sê jy vir jouself, as hulle my weer so stamp, dan gaan ek ook vloek en terugslaan. As my vrou weer so onregverdig is met my by die huis, dan gaan ek hard word teenoor haar, en ek gaan lelik wees met haar. Is dit wat van ons verwag word? Word die bekering by ons sigbaar as ons hierdie dinge doen?
Daar is 'n baie mooi en eenvoudige definisie. Wat is goeie werke? Slegs die wat uit 'n ware geloof, volgens die wet van God en tot sy eer gedoen word. Die wet van God en bekering. Kyk, die wêreld sal vir my daarom kruisig, hoor, as hulle enigstens gaan steur ooit aan hierdie preek. Hulle sal sê, kyk, bekering en die wet van God is twee dinge wat niks met mekaar te doen het. Niks nie. Want hulle lees die Nuwe Testament nie binne konteks nie. Met ander woorde, daar is nie 'n duplex gratia nie. Regverdiging en my redding is een saak, en wat ek doen, my heiligmaking, is heeltemal 'n ander saak. Dit is nie. Dis alles die werk van Christus. God en mens aan die kruis, waar ek en jy nou net was, dis alles sy werk in my. Hy maak die werk wat hy daar begin het in my klaar. En daarom speel ek nie speelietjies nie. As dit kom by bekering nie. Ek kyk en ek luister na die wet van God. Wat hy van my vra. Kyk 'n bietjie mooi. Wat het Johannes gesê? Luister 'n bietjie mooi, kom woon daai Bybelstudie op 'n donderdagoggend by. Die eerste preek van die Here Jesus se teks is die 10 gebooie. En hy sê, nie so nie, maar so. Nie soos die skrifgeleerdes en die fariseërs, die ander geslag julle geleer het nie, wat slange wil bly nie, maar ek sê vir julle so. En ek het dit vir julle verdien. Ek sê nie, jy kan volmaak gehoorsaam wees nie, maar daar moet iets sigbaar word van bekering in jou lewe. Jy moet anders leef. Ek het al baie gewonder, hoekom is ons as gereformeerdes so eeners? Hoekom dink ons so eeners, lyk ons huise so eeners, praat ons kinders so eeners? Toe besef ek, dis die bekering. Ons het dieselfde doelpunt, ons het dieselfde fokuspunt, dis dieselfde gees wat in ons woon en wat in ons werk. En die preke wat gaan kom, in die volgende weke, dit sal seker omtrent 2 maande vat met ons program, miskien 3 maande, gaan dit die wet wees. Hoe dat hierdie bekering, hierdie daaglikse bekering, hierdie omdraai, hierdie 180 grade, prakties in ons lewe moet werk. Ek hoop jy gaan hier wees, om dit te hoor. Amen. Kom ons dank saam. Ons Vader wat in die hemel is, baie dankie vir u woord, baie dankie dat ons aan die voete van die kruis kon gestaan het, diep onder die indruk van die geweldige krag wat u geopenbaar het. Dankie dat u ons gered het, dankie dat u ons bekeer. Laat ons hierdie bekering ook voluit aanneem en omhels elke dag van ons lewe. Laat ons afdraai en gaan staan, verwonderd, verbuister, stom geslaan, oorweldig voor die kruis van u seun. Laat ons opnuut daar weggaan met die bedoeling in ons hart, dat hierdie bekering moet iets sigbaar word in ons lewe. En help ons, Here, daar waar ons tot bekering gekom het op Golgotha, dat dit gesien kan word van die mense in hierdie gemeente. Ons bid ons gebed in u seun se naam. Amen. Daar is geleentheid vir die diens van barmhartigheid.
Ons sluit af, broer en suster, met Psalm 68, vers 2, 5 en 9. Maar al Gods volken hom verheug, sal opspringen al siele vreug, en uppel voor sy hoë. Sy mag wat alle mag oortref, en uit vernedering al verhef, sal nooit al val gedoe. Hef tot Gods Here dank let aan, verhoog voor hom die baan, sing al wat leef sy ere, berei die weg en hom weer bly, wat deur die wye vlaktes ry, sy naam is Heer der Here. Ek die Here daar gewoon, hy was die land so vrugbaar skoon, 'n vriendelike skermer. Uiteindelik is die land, laat erwe deur die goeie hand, o Israëls ontfermer. Ja, daar was ryke juichenstof, om God se wonders en sy lof, met jubelsang te melde, die lofsang van 'n vrouekoor, klink al die stryders in die oor, en ruis oor berg en velde. Geloof sy God met diep ontzag, want hy oorlaai ons dag aan dag, met ryke seëninge. Wie sou hom dan nie dank bewys, die God van saligheid nie prys, met al die hemelinge. Die God van volle saligheid, versterk ons in die dag van stryd, en dra ons deur die lewe. Hy kan en wil en sal in nood, selfs as ons sidder vir die dood, volkome uitkoms gewe. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.